Die kosbaarste kommoditeit wat jy het, is tyd. Iemand het eendag dit vir my gesê en dit bly my nou nog by. So as jy jou tyd vir iemand gee, is dit baie spesiaal, want tyd is lewe. So die coaching vriende woon hierdie mindset bootcamps by. Ons laaste mindset bootcamp, Mindset 39, was 2,5 ure lank gewees. En die coaching vriende wou nie gaan nie. Ek moes toe later gaan, want ek het 'n coaching sessie gehad. Inteendeel, ek was 'n halfuur laat vir my coaching sessie, maar ons het dit daarom uitgestel vir 'n halfuur, maar toe moet ek gaan. Die feit van die saak is, die coaching vriende wil daar wees. Dit beteken hulle vind waarde, of hulle sien die waarde van die bootcamps, die mindset bootcamps. Karnivoor Keto word coaching het werk. Ek dink wat ons bymekaar bind, ons coaching vriende, is dat ons het 'n gemeenskaplike doelwit. Ons wil ons gesondheid uitsorteer en ons wil dit graag doen met die karnivoor en ons stel baie belang in die karnivoor dieet en ons wil praat daaroor. En ons doen dit in Afrikaans. So baie dankie aan al die coaching vriende wat hierdie mindset bootcamps en opvoedkundige bootcamps bywoon. Ons het die autofagie bootcamp nou Sondag gehad. Ons bied dit nou Woensdag weer aan. En dit was baie lekker geweest. Ek het nou weer 'n coaching vriend wat vir my gesê het hy het dit nou so van waarde gevind. Johan, baie dankie Johan. En WhatsApp my, word deel van hierdie coaching vriende en dat jy goed kan klankbord met die coaching vriende en ook kan assosieer en kan identifiseer met hierdie coaching vriende. Ons word mekaar se gemiddelde. So baie dankie aan jou wat die bootcamps bywoon. Soos ek sê, tyd is die kosbaarste kommoditeit en die feit dat jy jou tyd afstaan om daar te wees, is kosbaar vir my en ek waardeer dit opreg. Jy hoef nie die 2,5 ure daar te sit nie. Jy kan ook in en uit die meetings uitgaan en daar is van die coaching vriende wat nie die hele tyd daar sit nie, omdat hulle nie kan die hele tyd daar sit nie. So jy kan die Google Meet in en uit gaan en ek doen 'n video-opname daarvan. Maar WhatsApp my, Karnivoor Keto word coaching. Ons het nou Donderdag Mindset 39 die tweede opname, 10 uur die oggend. Ons doen dit so vir die oorseese coaching vriende, maar Suid-Afrika vriende skakel ook daarin. WhatsApp my.